Hi there everyone, I'm Mr. Lateghan and welcome back to Laties Lessons. In today's Afrikaans word of the day, we are looking at the word Anglicisme. Now, I really do love this word because it basically means that we are borrowing a lot of words from the English language. So it's derived from the Anglo-Saxons, so Anglicisme, and let's use it in a sentence. In Afrikaans beteken Anglicisme wanneer jy Engelse woorde of Engelse maniere van sê per ongeluk in Afrikaans gebruik. So, in an English way, we say Anglicism, English influencing Afrikaans. So, examples, I can say, ek is excited. That's wrong. I should actually say, ek is opgewonde. Of ek kan sê, dit maak sin. So, dit maak sin is aanvaarbaar, maar dit kom oorspronklik van it makes sense. So, do you see where that comes from, where we've borrowed it? It makes sense. So, it makes a sentence, dit maak sin, dit maak 'n sin. So, ons het so bietjie geleen en ons het bietjie goedjies uitgeruil daar. Maar, onthou, 'n Anglicisme is wanneer Engelse woorde inglip of insluip in jou Afrikaanse sinne. Daar's niks fout om Engels te ken nie, maar ons wil 'n mooier, suiwer Afrikaans praat, nee. So, like en subscribe as julle van hierdie video gehou het. Ek sien julle volgende Afrikaanse woord van die dag. Bye!